Goeiedag en welkom by vandag se oordenking. Ek wil jou graag uitnooi om stil te word en vandag se teks werklik luisterend saam met my te hoor. En soos dat ek het lees, dat jy jouself verbeel, dat jy sien wat in hierdie teks afspeel. Ons lees Handelinge 2 vers 41 en 42. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop. En omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid en die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Wanneer ons hierdie gebeure oor die eerste gemeente lees, is dit duidelik om te sien dat God self hierdie nuwe Jesusbeweging bekragtig het. Die Heilige Gees het mense op 'n bonatuurlike manier die gawe gegee om te kan getuig op 'n manier wat vir 'n groot verskeidenheid van mense verstaanbaar is. En dit is deur sy gees dat mense krag ervaar het om hulle self by 'n gemeente te kon voeg. Dit is interessant, dit sê hierdie mense is bygevoeg. Iemand het hulle bygevoeg. Wie is daai iemand? Ek dink dit is die Heilige Gees wat mense tot hierdie samekoms gevoeg het. Maar wat ook sterk deurkom, is mense se keuse om op te daag en hulle self aan ander gelowiges te verbind. So die frase wat hierdie deel vir my mooi uitlig, dit klink so. Hulle het hulle heel hartig toegelê. Sjoe, as ek dink aan voorbeelde vandag waar mense hulle self heel hartig aan iets toelê, dan dink ek in die eerste plek aan musikante. So ek kan so 'n bietjie gitaar speel en so 'n bietjie klavier speel, maar as jy werklik 'n instrument wil bemeester, dan vat dit daai heel hartige toelê. Ek is nie 'n sport mens nie, maar van wat ek kan sien is dit dieselfde met sport. Sportmanne en vroue wat werklik hierdie sport wil bemeester, moet daagliks ure insit. Hulle self heel hartig toelê. Om jouself heel hartig toe te lê, som die mense vermoë op, die unieke menslike vermoë. Diere het nie daardie vermoë om hulle self heel hartig toe te spits om iets te wil in die lewe nie, om iets te kies in die lewe nie. Die mens het die vermoë om te kies waarmee hulle wil besig wees, hoe hulle hulle lewe wil inrig, wat hulle prioriteite gaan wees. Hierdie eerste gemeente het gekies en gefokus daarop om bymekaar te kom, aan te hou leer, hulle verhouding te versterk, saam te eet en te bid. Is nie net goed wat gebeur het nie, hulle het heel hartig hulle self toegelê, sodat hierdie goed gebeur het. Ek dink nie dat 'n mens eintlik die drie aktiwiteite van mekaar kan skei nie. Om te leer, verhouding te bou en te bid, was 'n ritme wat in mekaar gevloei het. Dit, die leer en die bid en die saam eet het gelei tot onderlinge verbondenheid. Dink maar aan jou ervaring, as jy iets wow ontdek saam met 'n groep ander mense, dan bind dit julle aan mekaar. Om in die gewoonte te kom om saam te eet, mense ontspan om 'n tafel, mense is eg om 'n tafel. Maar hulle saamwees het gemaak dat hulle sekere goed geleer het. Wat as hulle nie goeie verhoudings gehad het nie, wat hulle nie saam kon ontdek nie. En
mens bid vir mekaar en saam met mekaar en eg saam met mekaar, juist omdat jy naby mekaar voel. So daai drie aktiwiteite is nie losstaande aktiwiteite nie. Dit was 'n manier van by mekaar kom. Ek wil tog wel by een aspek van hierdie ritme stilstaan. Die manier wat hierdie eerste gelowige saamgekom het, is radikaal. Baie mense wat ek ken, het al die handelinge manier van kerkwees probeer naboots. En min het langtermyn daarin geslaag, juis omdat hierdie manier van by mekaar kom so radikaal was. Dit wil voorkom of hierdie eerste Christene hulle lewe ingerig het rondom die samekomste van die gelowiges. En dit vra 'n massiewe vlak van commitment om so gereeld saam met mense te eet en te bid en te leer. Wanneer die teks sê dat hulle heelhartig toegelê het op die onderlinge verbondenheid, beteken dit dat hulle gewerk het aan hierdie gemeenskap se verhoudinge. Om saam te kom en saam te leer en saam te eet en saam te bid was 'n prioriteit. En so hierdie teks nooi ons uit om te kyk na ons eie vermoë om onsself heelhartig toe te lê. Om te kyk na ons prioriteite. Wanneer ons hierdie hoofstuk lees, dan word ons genooi om op 'n radikale manier onsself toe te wy aan 'n groep ander mense. Dis my gebed dat die Here vir jou sal wys hoe dit lyk om opnuut jouself te verbind en 'n groep ander mense te prioritariseer in jou lewe. En mag jy daardie radikale anderste saam wees, deel maak van jou loop saam met Jesus en jou uitleef van jou geloof in hierdie wêreld. Kom ons bid saam. Here, dit vat 'n keuse om op te daag vir ander mense. Dit vat 'n keuse om ons lewe op egte manier met mense te deel. Ek bid, Here, dat ons sal groei in die mate wat ons opdaag vir ander mense, kies om op te daag vir mense, hulle te prioritariseer en te groei in die manier hoe ons julle lewe met hierdie groep mense deel. Amen.